benaamd op jachtstories. Vanaand op jachtstories. Ons gaan kijken in Kameroen. Vanaand op jachtstories. Vanaand op jachtstories. Vanaand op jachtstories. Mountain Yala hunting. Vanaand op jachtstories. Ons kyk na Mountain Yala hunting in Kameroen. Vanaand op jachtstories. Ons kyk na Mountain Yala hunting in Ethiopië en dan gesels ons net lekker jag. Yeah. Musiek. Hè? Kom aan, goed. Ek gaan bel my skoon, man. Hallo, man. Wat ek vir jou kan sê is, en dit is iets wat jy my nie gesê toe ek nou die laatste keer op was nie, is, jy moet warm klere saamvat vir die berg, nie? Dat ek jou nie gesê. Nee. Dan gaan ek vir julle een foto hier op, so dat jy net kan kyk, as jy groot is, soos ek, dan moet nie eers probeer om op die perre te klim. Want hulle het nie sulke perre soos ons hier so nie. Die perkies is klein. Ja, die perkies is een bietjie ingeteeld. Ja, dis maar wat ek gedoen het. Ek het maar geloop elke dag.